Ja, en ek het doelbewus hierdie ou swembadjie laat agteruit gaan, net om te wys hoe goed werk die waterstofperoksied wat ek aan hom ingegooi het. Ek het so 'n koppie ingegooi op hierdie wat seker 1000 liter. Hierdie is muskietlarwes wat in my in die kinderbadjie uitgebroei het. Dit is nou die volgende dag en hier is die water. Hy is nie meer groen nie. Die alge is dood en hulle het afgesak. Hulle lê onder in die bodem. So dit lyk nie asof die swembad besonder skoon is nie, maar kom, ek sit my hand in en dan kyk ons, daar kan hy ou sien. En daar het ek nou van die swembadwater in 'n koeldrankbottel gegooi. Mens sien sommer lekker dwars deur hom. En dit net na een koppie peroxide of waterstofperoksied. So, dit werk.